Hallo en welkom. Stel jou 'n wêreld voor waar besighede en gemeenskappe saam floreer. Gemeenskapsverhoudingsprogramme is die brug na hierdie werklikheid, vertroue en wedersydse voordele bevorder. Kom ons ondersoek hoe hierdie inisiatiewe reputasies verbeter en in lyn is met sosiale verantwoordelikheid. In Suid-Afrika is 'n mynmaatskappy transformeer hul gemeenskapsverhoudinge. Aangesien hulle uitdagings soos werkloosheid en beperkte onderwys in die gesig staar, het hulle 'n program van stapel gestuur om hierdie kwessies aan te spreek en 'n nuwe standaard vir korporatiewe verantwoordelikheid te stel. Navorsing is die hoeksteen van effektiewe gemeenskapsverhoudinge. Deur behoeftes soos werk, onderwys en gesondheidsorg te identifiseer, kan maatskappye hul strategiese doelwitte in lyn bring met sosiale verantwoordelikheid, wat die weg baan vir impakvolle inisiatiewe. Die stel van duidelike doelwitte is van kardinale belang. Hierdie mynbou die maatskappy se doel is om beroepsopleiding aan te bied, mobiele klinieke te befonds en plaaslike skole te ondersteun. Hierdie doelwitte weerspieël hul verbintenis om 'n sosiaal verantwoordelike korporatiewe burger te wees. Taktiese programmering verander visie in werklikheid. Korttermyninisiatiewe soos werksbeurse, mobiele klinieke en beurse onmiddellike gemeenskapsbehoeftes aanspreek. Samewerking met plaaslike professionele persone verhoog die doeltreffendheid van hierdie programme. Deur te fokus op tasbare uitkomste, die maatskappy voldoen nie net aan die gemeenskap se verwagtinge nie, maar versterk ook sy sosiale lisensie om te opereer. Hierdie benadering bevorder ekonomiese en sosiale welstand, wat beide die maatskappy en die gemeenskap bevoordeel. Evaluering is sleutel. Versamel gemeenskapsterugvoer en die meting van uitkomste soos indiensnemingssyfers en gesondheidsverbeterings verseker die program se sukses. Deursigtige kommunikasie deur nuusbriewe bou vertroue en geloofwaardigheid. Deur wedersydse voordele en strategiese beplanning te prioritiseer, dra gemeenskapsverhoudingsprogramme by tot volhoubare ontwikkeling. Kom ons gaan saam voort met hierdie reis, die bevordering van vennootskappe wat beide organisatoriese sukses en maatskaplike welstand verbeter.